christenen van die meeste denominaties ken die begrip van wet en genade en verstaan die verwantskap tussen die twee. Die wet is Godse standaard voor heiligheid en gerechtigheid, en om daar die wet te oortree is om te sondig. Elkeen wat die sonde doen, doen ook die wetteloosheid, want die sonde is wetteloosheid. 1 Johannes 3 vers 4. En omdat ons allemaal die wet oortree, maar die skrif het alles ingesluit onder die sonde, Galasiërs 3 vers 22, is dit net Godse genade wat ons kan red. Want uit genade is julle gered deur die geloof, en dit nie uit julle self nie, dit is die gawe van God, Efesiërs 2 vers 8. Natuurlijk is daar die geringskatte inlichting oor die 7e dag as die Sabbat, wat deel is van die wet. En so is daar baie christene wat vir verskeie redes, ten minste vir nou, vastberade is om die 7e dag as die Sabbat te verwerp en met allerhande swak verskonings voor een dag kom om hulle verwerping te regverdig, maar dit daar gelaten, dis weer een ander onderwerp. Al word het op verskillende maniere en deur middel van verskeie verhale en vertellings na vore gebring, word die thema van wet en genade recht in die Bijbel gevind, wat natuurlijk die boek van Deuteronomium insluit. Ja, Deuteronomium bid die verwantskap tussen wet en genade ook aan, maar in een unieke context. Baie welkom bij nog een bespreking van ons wekelijkse les, Saam SSL. Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. In ons kwartaal kyk ons na die boek Deuteronomium, hedendaagse waarheid in die boek Deuteronomium. En ons is al hierdie week by les 7, wet en genade. Ons geheeteks vind ons in Galasiërs 2 vers 21 en het lees soos volg. Ek verwerp nie die genade van God nie, want as daar geregtigheid deur die wet is, dan het Christus te vergeefs gesterwe, Galasiërs 2 vers 21, ek lees weer. Ek verwerp nie die genade van God nie, want as daar geregtigheid deur die wet is, dan het Christus te vergeefs gesterwe, Galasiërs 2 vers 21. Ons sê weer welkom, ons het die voorreg om weer hierdie week van Mariki te hê om saam met ons die lesie te bespreek. Mariki, baie welkom by ons bespreking vandag. Dankie, is baie lekker om weer saam papa hier te wees. Maritjie, sal jy vir ons asseblief open met gebed? Ja, kom ons bij ons woorde. Baie dankie, Hemelse Vader, dat jy ons veilig hou het en dat ek papa weer die voorreg het om met mekaar te kan wees, om die lesie weer te kan bespreek en dit te kan plaas op YouTube. En wil vraag dat jy asseblief saam te sal gaan in die lesiebespreking en ook saam met die kijkers sal gaan, dat hulle die boodskap sal ontvang en dat jy dier ons sal praat, dat die boodskap wat jy wil hee, die mense se hart moet bereik, dat het hulle sal bereik. Dankie vir alles wat jy vir ons doen, ek bid dat alles in Jesus se naam. Amen. Amen, dankie Maritjie. Baie welkom weer eens aan elkeen van jy wat ingeskakel het, die van jy wat luister, of die van jy wat op ons YouTube-blad kyk, baie baie welkom. Ons wil hulle graag uitnooi om deel te word van ons YouTube inskrywers en in te teken deur die subscribe knoppie te druk en dan ook die duimsop knoppie. As jy ook die klokkie gaan druk nadat jy die aanteken knoppie gedruk het, gaan jy notifikasies kry sodat jy in kennis gestel kan word vir elke les wat ons op gaan laai. Hieronder in ons YouTube blad is die beskrywing van diegene wat baie graag 'n bydra wil lewer tot ons bediening. Ons sê vir elkeen baie baie dankie wat ook 'n bydra maak vir ons. Maritjie, wet en genade het ons hierdie week na gekyk 6 tot 17 November en Galasiërs 2 vers 21 som basies op wat hier gesê word. Ek verwerp nie die genade van God nie, want as daar geregtigheid deur die wet is, dan het Christus te vergeefs gesterwe. En hier is 'n welbekende gedeelte wat baie vir ons beteken, maar toch speel die wet een baie belangrike rol ook in ons levens. Maar Sondag begin nogal heel ironisch, daar waar die aanval teen die wet begin het. En die opskrif is die Hemelse Wet vir 7 November. Maritjie, sal jy vir ons daarin seën? Dankie. Ja,
Oké, okay, so 7 November, soos Paul klaar gesê, die opskrif hierso is die hemelse wet. Nou, hulle begin deur vir ons te sê dat God is 'n God van liefde, en ek meen, dit weet ons. En liefde kan nie bestaan sonder 'n vrye wil nie, anders is nie liefde nie. Dis soos programmering, as jy wil sê, nee, maar ek programmeer die rekenaar om vir my te sê, die rekenaar is lief vir my. Die rekenaar is toch dan nie regtig lief vir my nie. So, vir daarom liefde te kan wees, moet daar ook 'n vrye wil wees. En daarom het God nou wesens geskape met morele vryheid. Nou, as mens na die natuur gaan kyk, dan sal ons sien, daar is nie iets soos morele waardes nie. Daar is goed soos aantrekkingskrag en sulke tipe goeders, maar daar is nie 'n vaste wet van morele waarde wanneer dit kom by die natuur nie, want diere het morele waardes nie. Nou, dit is waar die verskil inkom. Hoekom het ons 'n morele wet nodig? Want ons is morele waardes. En dis nogal eenvoudig, ek meen, net morele wesens het morele waardes nodig, en dit is waarom God selfs in die hemel die morele wet, was dan morele wet vir die engele. En dis nogal moeilik om te dink dat, hoe werk dit, dat daar nou wet is? En ek dink dit bring ons by ons vraag vir vandag, wat het sê, lees die Esegiël 28 vers 15 en 16, en dan vra dit, waar daar oor die val van Lucifer in die hemel gepraat word, ongeregtigheid was in hom gevind, en hy het ook gesondig. Wat onthul die gebruik van hierdie woorde met die hemel as context oor die bestaan van die morele wet in die hemel? Ok, so ek gaan vir ons lees, Esegiël 28 vers 15 en 16, en dit sê, jy was volkome in jou wee, van die dag af dat jy geskape is, totdat daar ongeregtigheid in jou gevind is. Weens die grootheid van jou koophandel, het hulle jou binneste met geweld gevul, en jy het gesondag. Daarom het ek jou as onheilige van die Godeberg afgedrywe, en ek het jou tussen die vierige gesteentes uitvernietig, ooggerip wat beskik. Nou, as ons die context ken van daai, word daar eindelijk met 'n koning gepraat, 'n heidense koning. Maar as mens dan nou lees, kan mens sien dat daar word nie eintlik direk met hom gepraat, maar daar word gepraat met die mag wat agter daai koning is, en soos wat ons weet, is dit die duivel. Nou, ek wil vir ons die eerste paragraafie wat hier onder die vraagie staan, wil ek vir ons lees. Nou, dit sê, beide ongeregtigheid en gesondag is woorde wat onder mense gebruik word, maar die skrif het dieselfde woorde gebruik vir wat in die hemel gebeur het, wat in 'n ander deel van die skepping is. Dit behoort aan ons iets te sê oor die hemel sowel as die aarde. Met ander woorde, daar was ook reg en verkeerd of moreel en immoreel in die hemel gewees. Nou, hulle het vir ons hierso Romeine 7 vers 7 net onder daai gedeelte gegee wat sê, wat sal ons dan sê? Is die wet sonde? Nee, stellig nie. Inteendeel, ek sou die sonde nie anders as deur die wet geken het nie, want ek sou ook die begeerlikheid nie geken het nie as die wet nie gesê het, jy mag nie begeer nie. Ok, dit bring ons nou by die vraagie, hoe kan dieselfde gedagte ten minste in beginsel ook in die hemel van toepassing wees, waar daar morele wesens of engele bestaan? Ok, so ek meen, in die vers in Romeine 7 vers 7 praat het van, die wet is nie sonde nie, dit wys vir ons sonde, dis is om 'n spieël te hê. Wat ek kan sien, ok, hoor, hier is 'n vuil merkie hierso op my mond, of my hare is bietjie te mekaar. Dit is nie dat my hare nie voor die tyd te mekaar was nie, ek het net die kennis of te gedra daarvan nie. Die spieël het my net bewus gemaak daarvan om te sien, ok, hoor, hier is iets en ek moet iets omtrent dit doen. En dit is wat die wet is. Die wet wys ons en dit rig ons. Dit wil, ek wil net vraag die stukkie vir ons hierso lees. Die laaste paragraafie net voor die vraag heel onderaan sonderse gedeelte wat sê, hemel of aarde, dit maak nie saak nie. As God morele wesens het wat bestaan, sal hy 'n morele wet hê wat hulle lei. En oortreding van daardie wet in die hemel en op aarde is sonde. En ek meen dis vanselfsprekend. Die vraag heel onderaan sonderdag sê vir ons, waarom is die idee van 'n morele wet onafskeidbaar van die idee van morele wesens? Wat sou sonder die wet bepaal het wat moreel en wat nie moreel is nie. En dit is nogal 'n ingewikkelde vraag, want ek kan nie indink hoe mens sonder die wet kan lewe nie. Maar as mens nou gaan dink aan die boesman, wat in die veld bly, wat
glad die toegang het tot die Bybel of die eerste Christen is nie. Hy weet van reg en verkeerd. Hy weet is verkeerd om my buurman dood te maak. Ek kan nie sy goed gaan steel nie. Daai basiese dinge is in ons in geplant half, as ek het so kan sê. En ek moet sê, vandagse lewe en gewoontes is besig om ons af te stop teenoor daai dinge, veral as ek dink aan geweld en moord. So rukkie terug toe ek in die klas was, toe het 'n kind ietsie gesê wat nogal skokwekkend was, en 'n ander kind het kommentaar gelewer en gesê, joh, denk jy nou om dood te maak of so iets? En ek sê dit vir die kinders, maar hoorie, al die dinge wat julle kyk, die geweld en die films en die seepies en goed wat julle kyk, is besig om julle af te stomp vir hierdie dinge wat verkeerd is. Want jy sien iemand word doodgeskiet en jy sien dit naderhand so baie, dat dis nie meer vir jou so 'n groot ding nie. Ek dink die idee van morele waardes is besig om afgestomp te word in vandag se lewe, en dat dit so belangrik is om vas te hou, want selfs in die hemel was daar 'n morele wet gewees. Amen. Baie dankie, Maritjie. Baie, baie waar. Die idee van morele wette vandag is gebaseer op do as thou wilt. Dit wat jy wil doen, dit is reg. En ja, ons wêreld het baie ver gevorder, of sal ek sê, baie ver geval van wat ware morele waardes is. Maar maandag vir 8 November se opskrif is die wet in Deuteronomium. Nou, Deuteronomium is natuurlik nou weer die boek waar Moses instruksies gee vir die volk net voordat hulle die beloofde land ingaan. Net voordat hulle die beloofde land inneem. En iets wat baie prominent is in hierdie boek is, en wat baie belangrik was vir die Hebreërs, vir die volk, was die gehoorsaamheid aan God se gebooie, God se wette en sy insettinge. En ons sien dit baie in Deuteronomium. Deuteronomium 4 vers 4 vers 44 sê, en dit is die wet wat Moses die kinders van Israel voorgehou het, en dan praat dit van wat die wet is. Ons kyk en sien in Deuteronomium 17 vers 19 dieselfde idee. Ekskuus, en dit moet by hom wees, en hy moet al die dae van sy lewe daarin lees, dat hy kan leer om die Here sy God te vrees deur al die woorde van hierdie wet en hierdie insettinge te hou om dit te doen. Ons kry dieselfde by hoofstuk 28 van Deuteronomium vers 58. As jy nie sorgvuldig al die woorde van hierdie wet hou wat in hierdie boek geskryf is nie, om hierdie heerlike gedigte naam van die Here jou God te vrees nie. 30 vers 10, as jy na die stem van die Here jou God luister om sy gebooie en sy insettinge te hou wat in hierdie wetboek opgeskryf is, ensovoorts ensovoorts. So hier sien ons dat iets wat baie prominent aan hulle genoem was, was die onderhouding van God se gebooie. Inteendeel, dit was die volk se deel gewees van hulle verbond met God. Dit was hulle verbondsverpligtinge, soos wat die les hier dit vir ons stel. Want wat ook baie interessant is, as ons gaan kyk, hulle was slawe in Egipte gewees. Hulle kon nie vrykom uit Egipte uit nie. En God het hulle gaan red, nie omdat hulle oulik was, slim was, of sterk was, of gehoorsaam was nie. Uit genade uit het God gegaan, en God het hulle gaan red uit Egipte uit. En toe sê hy vir hulle, goed, omdat ek julle nou gered het uit Egipte uit, wil ek 'n verbond met julle sluit. Hier is my deel, ek het julle gered, ek sal steeds aanhou om julle te red en te beskerm, hier is julle deel van die verbond, wees gehoorsaam aan my, onderhou my gebooie. Nou sê die lesie vir ons hierso, dis vandag nie anders nie. God se genade red ons, sonder die werke van die wet. Ons neem dus aan dat die mens geregverdig word deur die geloof sonder die werke van die wet, sê Romeine 3 vers 28 vir ons. En ons reaksie moet wees om die wet te gehoorsaam. Ons gehoorsaam die wet, nie om 'n tevergeefse poging aan te wend om daardeur gered te word nie. Aangesien uit die werke van die wet geen vlees voor hom geregverdig sal word nie, want deur die wet is die kennis van die sonde, Romeine 3 vers 20. Maar oor die verlossing wat so genadiglik aan ons gegee was, dis hoekom ons God se gebooie onderhou. Johannes 14 vers 15, as jy my liefhet, bewaar my gebooie. So ons het al vroeërheen en van die lesse gekyk hierna, en dit word weer beklemtoon dat God red eers. Hy het nie gered omdat ons die gebooie gehoorsaam het nie.
Ons was ongehoorsaam geweest, maar tog het hy ons gered uit genade uit. En hy sal aanhou om ons te red en ons te laat groei geestelik en ons te verlos van die sonde as ons sal volg in sy gebooie en gehoorsaamheid tot hom. Dis ons deel van die verbond met God. Die vraag wat hieronder gevra word, word in Vrydag bespreek. Ek gaan dit net lees, maar ons gaan nie daarna kyk nie. Gaan dit bespreek nie. Ons sal by Vrydag se gedeelte weer daarna kyk. Dit sê, hoe kan ons die valstrik vermy om nie wetties te wees terwyl ons die wet van God onderhou nie? En ek wil baie graag ons kykers en ons luisteraars aanmoedig om saam met ons asseblief hierdie vraag hieronder in elke dag te bespreek en die gedagtes met ons te deel. Maritjie, dit was dan maandag gewees, dinsdag van 9 November. Wat staan daar? Let of lak, wat's dit? Ja, let of lak, ek is seker of ek die woord reg uitspreek nie. Ok, so, dinsdag. Nou, wanneer mense gewoonlik verwys na die Bybel en hulle sê nie, hulle verwerp die Bybel, dan is die eerste ding waartoe hulle gaan, is na die God in die van die Oud Testament. En ek sê dit in aanhalingstekens, want dit is nou hoe hulle daarna verwys, die God van die Oud Testament. En hulle sê, hy is so hard, en hy is so wraaksugtig, en hy is nie 'n liefdevolle God nie, vir alles hulle dit vergelyk met Jesus. Maar as ons dan nou kyk na die verhaal van die Israeliete, en hoe genadig God met hulle was, hoe hy hulle vergewe het, dan sien ons heeltemal die teenoorgestelde, en ons sien glad nie dit wat die mense probeer beskryf, of uitmaak dat nie, God is hierdie wraaksugtige, harde God, wat glad nie waar is nie. Hulle sê vir ons lees Deuteronomium 1, 18 vers 1 tot 15 en dan sê dit, wat is die direkte context van hierdie verse en wat leer dit ons oor hoe God oor sy volk gevoel het, selfs nadat hulle gesondig het, wat leer dit ons eintlik oor genade? Ok, so ek gaan vir ons die eerste paragraaf hier onder die vraag lees, want dit stel dit vir my regtig baie mooi en ek het dan die beter woorde gekry het om het te stel nie, dit sê, God se genade en liefde vir Israel borrel oor in hierdie verse. Let vooral op na verse 12 en 13. Hierdie is eintlik een lang sin, 'n vraag, 'n eenvoudige vraag. En nou, Israel, wat eis die Here jou God van jou, as net om die Here jou God te vrees, in al sy weet te wandel en om lief te hê en die Here jou God te dien, om te hou die gebooie van die Here en sy insettinge, dat het met jou goed kan gaan. Nou, hierso in daai gedeelte, vers 1 tot 15, as ons nou mooi gaan lees, ons kykers kan dit gerus by die huis gaan lees, kan ons sien dat God praat nie net met die volk as 'n geheel nie, maar hy praat ook met hulle elkeen as individue, hy praat met hulle as persoon spesifiek. En, want soos, soos die lesie dit so mooi stel, dit sê, die geheel is net so goed as wat die som van die gedeeltes daarvan is. En ek meen as mense dink aan een ketting is ook net so sterk soos sy swakste, we gaan nou Engelse woordie gebruik, is die swakste link, is die seker waar die Afrikaanse woord daarvoor is nie. Maar jy kan hoe sterk ketting hê, as een van die links of die skakeltjies in die ketting foutief is, gaan die ketting nie werk nie, die ketting gaan breek. En dan gaan ons nou, dan bring het ons by vers 13, want dat het met julle goed kan gaan, is wat dan vers 13 nou sê. Met ander woorde, dit is in die volk se eie belang, om gehoorsaam te wees aan God en sy wet. Dit gaan nie net oor, nee, doen dit wat ek wil hê, julle moet dit doen nie. Dit gaan oor, dit gaan goed wees vir julle. Julle gaan uitstaan. Bijvoorbeeld, as ons dink aan een man, die man wat die Ford ontwerp het, as hy sê, gooi hierdie type petrol in, en hierdie type olie moet gebruik word vir hierdie voertuig, en jy besluit, weet jy wat, ek gaan so met diesel ingooi in my Ford Mustang, en ek gaan somme nie olie gebruik nie, ek gaan water ingooi, want is goedkoper. Eerstens, die engine gaan glad nie lang hou nie, die kar gaan soveel probleme gee, en die kar gaan opbak. Die man wat Ford ontwerp het, weet wat die beste is vir die voertuig. Net so God ook vir ons. God het ons gemaak, hy het hierdie aarde geskape, en hy weet wat is die beste vir ons. Daarom het hy vir ons hierdie wette en hierdie morele waardes en alle dinge in plek gestel, dat het goed gaan met ons. En dit is wat hy aan sy volk probeer sê. Gehoorsaam hierdie dinge, hou by hierdie dinge, dat het goed kan gaan met julle. Nou, dieselfde met ons. God weet wat die beste is vir ons. Dit bring ons by die vraag heel onder aan dinsdagse gedeelte, en het sê, hoe het ons al hierdie woorde, dat het met jou goed kan gaan,
werkelijk ondervind omdat ons gehoorsaam aan God se wet was. Die eenvoudige ding waarin ek kan dink is die Sabbat. Op school was het vir my, ek het gevoel, okay, dis Sabbat, maar vanaf ek uit school uit is en ek het self begin werk en ek het self tipe verantwoordelikhede en goeders wat druk op my is plaas, het ek ondervind dat die Sabbat is regtig so 'n groot seën. En dis een van die dinge wat God vir ons sê, herdenk die Sabbatdag. En dan het ek ook, as mens deur die week so besig raak, jy vergeet baie keer om elke dag jou Bybel te lees, en dan kan jy Sabbat kom, en dan is dit weer vir my, ek kry weer daai vernuwing met my verhouding met God, ek kry weer koneksie met God, en ek het weer geselskap met meer Christene, en ek hoor hoe hulle deur die week gegaan het, en hoor baie keer getuienisse van hoe God hulle deur hulle week gedraai het, en dit is nogal baie motiverend, as ek dit so kan stel. En om nie te begeer nie. Ek meen, dis 'n groot ding om nie te begeer nie, want die oomblik wanneer jy iemand anders so goed begeer, dan gaan jy ontevrede raak met die dinge wat jy het. Maar as ons net besef wat ons het, dan gaan ons so geseend wees. So, dit is my gedeelte wat ek gevind het in Dinsdag. Amen. Dankie, Maritjie. Woensdag sluit 'n bietjie aan oor dit waaroor jy gepraat het. Woensdag vir 10 November is 'n slaaf in Egipte. En dit sê hierso, Deuteronomium 26 vers 8 lees ons, en die Here het ons uit Egipte uitgelei deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm en deur groot skrikwekkende dade en deur tekens en wonders. En hierdie is 'n tema wat ons so gereeld in die Bybel vind. Deuteronomium praat baie daarvan en die res van die Bybel ook in Micha 6 vers 4 lees ons, ja, ek het jou uit Egipte land laat optrek en jou uit die slawehuis losgekoop. En gereeld in die Ou Testament vind ons hierdie tema van dat God het hulle, het die volk gaan verlos uit slavernij uit, uit Egipte uit. En dan kom ons by Deuteronomium 5 vers 6 tot 22. En in Deuteronomium 5 vers 6 tot 22 herhaal Moses aan hierdie volk wat nou na die 40 jaar in die woestijn reg staan om die beloofde land in te gaan. Wat 40 jaar terug gegee is vir die volk op die berg Sinaï, toe God met hulle gepraat het en aan hulle die 10 gebooie vir hulle met hulle gepraat het met sy mond en toe later op die kliptafels geskryf het. En wat interessant is, terwyl hierdie onder andere ek is die Here jou God wat jou uit die Egipteland uit die slawehuis uitgelei het, dis hoe dit begin, die 10 gebooie. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie, en so voorts. Maar wanneer het kom by die vierde gebod, die Sabbatsgebod, is het baie interessant. Dit sê soos volg, en ek gaan nou lees vers 12, 13 en 14 en 15. Want ons sal dadelijk herken, hier word gepraat van die Sabbatsgebod, die vierde gebod. Deuteronomium 5 van vers 12, onderhou die Sabbatdag, dat jy dit heilig soos die Here jou God jou beveel het. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaagd of jou os of jou esel of enige dier van jou of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, sodat jou dienskneg en jou dienstmaagd kan rus soos jy. En jy moet daaraan dink dat jy in Egipte land 'n slaaf was. Sien, hier word ietsie nou bygenoem. Hier is net nou 'n herdenking aan die skepping nie, aan God as die skepper nie. Maar hoor wat sê dit nou, en jy moet daaraan dink dat jy in Egipte land 'n slaaf was, en die Here jou God jou daarvandaan uitgelei het deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbat te onderhou. Hoekom het God hulle beveel om die Sabbat te onderhou? Want hy het hulle gered uit slavernij uit. Is dit nie prachtig nie? Maar nou, wat baie interessant is hierso, die lesie sê vir ons, in hierdie geval word die sewende dag as die Sabbat nie net 'n kragtige simbool van die skepping nie, maar 'n kragtige simbool van verlossing en genade. Almal in die huishouding, nie net die kinders nie, maar ook die bediendes, die diere en selfs die vreemdelinge by hulle kan rus. Die Sabbat brei die genade wat aan die Jode gegee was uit om ander in te sluit, selfs hulle wat nie deel van die verbondsvolk was nie. En het word in die hart van God se wet gevind. Wat God genadiglik vir hulle gedoen het, moet hulle verander doen
Net so eenvoudig soos dit. Is dit nie goed gestel nie? Maar nou word daar dinge gesê soos ons moet nie die 10 gebooie gehoorsaam, ons hoef nie meer die Sabbat te gehoorsaam nie, want ons is nie uit slawerny uit nie. Hierdie teksvers wat ons gelees het in Hebreërs waar in Hebreërs in Deuteronomium 5 waar Moses aan hulle herhaal in hierdie gedeelte wat nou sê dat omdat ek julle uit Egipte uit verlos het, omdat julle slaaf was en ek julle verlos het, daarom het ek julle beveel, sê hulle dit is net bedoel vir die Egiptenaars, ag vir die Israeliete. En dit is glad nie waar nie, want ons weet dat ons ook in slavernij was. Ek meen die Bybel is duidelik, Johannes 8 vers 33 tot by 36, luister gauw hierso. Hulle antwoord hom, ons is nie ons is die geslag van Abraham en het nog nooit vir iemand slawediens verrig nie. Hoe sê u dan, julle sal vry word? Jesus antwoord hulle, voorwaar ek sê vir julle, dat elkeen wat die sonde doen, 'n dienskneg van die sonde is, en die dienskneg bly nie vir altyd in die huis nie, en die seun bly vir altyd. As die seun julle dan vrygemaak het, sal julle waarlik vry wees. So daar is 'n slawerny ook vandag, 'n slawerny in sonde, en ons is verlos uit daai slawerny van sonde uit. En hoe? Deur die sterfte van Jesus op die kruis. Ons gaan bietjie meer daarna kyk ook as ons nou na Vrydag se gedeelte toe gaan, nadat Maritjie Donderdag gedoen het. Maar Maritjie, voor jy Donderdag doen, wil ek eers gou die vraagie onder doen. Hulle sê ons moet kyk na Matteus 18 vers 21 tot 35. Op watter manier word die beginsel in hierdie gelykenis in die Sabbat gebod geopenbaar wat veral in Deuteronomium beklemtoon word? So watter manier word die beginsel in hierdie gelykenis in die Sabbatgebod geopenbaar wat veral in Deuteronomium beantwoord is? En Matteus 18 vers 21 tot 35 lees soos volg. Toe kom Petrus na hom toe en sê, Here, hoe dikwels sal my broer teen my sondig en ek hom vergewe? Tot 7 maal toe. Jesus antwoord hom, ek sê vir jou nie tot 7 maal toe, maar tot 70 maal 7 keer. Daar word die koninkryk van die hemel vergelyk met 'n sekere koning wat met sy diensknegte wou afreken. En toe hy begin afreken, word daar een hom gebring wat 10.000 talente skuldig was, en omdat hy die nie kon betaal nie, gee sy heer bevel dat hy verkoop moet word, en sy vrou, sy kinders en alles wat hy het, en dat betaal moet word. Toe val die diensknegt neer en buig hom voor en sê, Heer, wees lankmoedig met my, en ek sal die alles terugbetaal. En die heer van die diensknegt het innig jammer vir hom gevoel, en hom losgelaat en hom die skuld kwytgeskel. En dan lees ons verder waar hy toe nou daar, naar al die skuld hom kwytgeskel is, stap eruit en hy sien iemand wat vir hom net 'n paar sent skuld, en hy laat hom dadelik in die tronk gooi, en die koning kom dit te hoor, en die koning sê vir hom, sies, jou slegte dienskneg, was jy nie veronderstel om jouself te doen nie, ek het jou so baie vergewe, en hierdie bietjie wil jy hom nie vergewe nie, en hierdie is dieselfde beginsel wat ons nou kry, in hierdie sabbatsgebod wat gegee word, in Deuteronomium hoofstuk 5, omdat ek goed is vir julle, moet julle goed wees vir ander, sodat jou dienskneg ook kan rus. Nou, ek is nou ver oor my tyd, Maritjie, vra om verskoning. Sal jy vir ons Donderdag doen, nie deur jou geregtigheid nie. Dankie, Maritjie. Reg, Donderdagse gedeelte, nie deur jou geregtigheid nie. Nou, ons weet dat die middelpunt van die Bybelse geloof is die regverdiging deur geloof alleen. Met ander woorde, soos Paul gesê het, nie deur jou werke nie. Hulle het vir ons 'n aanhaling hierso gegee van Ellen G. White uit The Faith I Live By op bladsy 109 en is vry vertaal. Ek lees dit vir ons. Wat is regverdiging deur geloof? Dit is die werk van God om die mense glorie, sy aansien, die stof te laat byt en dan vir hom te doen wat nie in sy mag is om vir homself te doen nie. Wanneer die mens sy eie nietigheid besef, dan is hy gereed om met die geregtigheid van Christus bekleed te word. So, as ons nou moet gaan dink en ons moet nou gaan kyk na ons natuur as mense, en ons gaan vergelyk dit, of ons probeer dit, met Godse natuur vergelyk. Ek meen, daar is nie eers woorde om te beskryf hoe groot die verskil is nie, hoe sondig ons natuur is en hoe skoon God is. En sy natuur is volmaak en dan kom ons en ons is so sondig. Daarom, soos wat die lesie vir ons sê, dit is net deur buitengewone genade wat ons gered word. En dis precies wat gebeur het, die buitengewone genade. Jesus Christus was gestuur vir ons. Hy het aarde toe gekom, hy was gebore as 'n pababietjie, hy het op hierdie aarde gelewe na sondeval, en hy het vir ons gesterf, die kruisdood, wat hy nie verdien het nie, en hy het almal, elke liewe individu
wat gelewe het, wat nog lewe, wat tans lewe, wat gaan lewe. Hy het alle daai sondes het hy op hom geneem op sy skouers. En hy het nooit enigiets verkeerd gedoen nie. En dit is die buitengewone genade wat daar aan ons geskenk was. Ek lees vir ons die vraagie wat hulle vandag vir ons hier so gee op donderdag. Met hierdie konteks in gedagte, lees Deuteronomium 9 vers 1 tot 6. Wat sê Moses hier aan die volk wat op 'n dramatiese wyse die realiteit van God se genade aan die wat onwaardig is openbaar? Hoe word die beginsel van regverdigheid deur geloof wat hier gebeur weerspieël? En ek lees dit vir ons, dit is nie baie lank gedeeltjie. Askies. Hoor Israel, jy trek vandag deur die Jordaan om nasies in besit te gaan neem wat groter en sterker is as jy. Stede wat groot en tot aan die hemel versterk is. 'N Groot volk van hoë gestalte, die kinders van Enakite, wat jy self ken en van wie jy hoor sê. Wie kan standhou voor die kinders van Enak? Weet dan vandag dat die Here jou God die een is wat voor jou oortrek soos 'n verterende vuur. Hy sal hulle vernietig en hulle voor jou onderwerp, sodat jy hulle gou kan verdrywe en tot niet maak soos die Here jou beloof het. As die Here jou God hulle voor jou uitverjaag, moet dan nie in jou hart spreek en sê, die Here het my terwille van my geregtigheid ingebring om hierdie land in besit te neem nie. Want weens die goddeloosheid van hierdie nasie verdryf die Here hulle voor jou uit. Nie terwille van jou geregtigheid en die opregtheid van jou hart kom jy in hulle land in besit te neem nie. Maar weens die goddeloosheid van hierdie nasie verdrywe die Here jou God hulle voor jou uit. En om die woord te vervul, wat deur die Here vir jou vaders, Abraham, Isaac en Jakob gesweer het. Weet dan, dat die Here jou God nie ter wille van jou geregtigheid jou hierdie goeie land gee, om dit in besit te neem nie, want jy is 'n hardnekkige volk. En ek meen, soos wat ons nou die story van Israel gevolg het en die Israeliete, die volk, het ons gesien dat God het so baie dinge vir hulle gedoen en steeds het hulle geskop teen alles wat hy gedoen het en hulle was steeds so ontevrede. So dit is definitief nie deur hulle geregtigheid nie, dit is nie deur jou geregtigheid nie, sê donderdag se opskrif. Dis niks wat hulle gedoen het nie. Dit is die Here wat genadig is teenoor hulle. En dan wil ek vir ons 'n gedeeltjie hier heel aan die einde van die dag lees. Want ek kan dit regtig baie weet, ek kan dit nie in enige beter woord stel nie. Die lesie sê dit vir my baie mooi, dit sê, kortliks, ten spyte van jou tekortkominge, jou foute, jou hardkoppigheid, gaan die Here hierdie wonderlike werk vir jou en in jou doen. Daarom, as gevolg van wat hy vir jou gedoen het, beveel die Here jou om hom en sy wette te gehoorsaam. Die belofte was reeds gemaak, gegee en oorhandig. Jou werke, jou gehoorsaamheid, selfs al was dit goed genoeg, wat ons natuurlik weet nie so is nie, want ons is sondige wesens, is nie hoe verlossing plaasvind nie. Dit is die gevolg van verlossing. Die Here het jou deur genade gered, nou met sy wet wat op jou hart geskryf is, en sy gees wat in jou staat stel, moet jy gehoorsaam wees. So, nie geregtigheid deur ons dade nie, maar deur God se genade en om aan hom vas te hou. Amen, dis baie waar. Baie dankie, Maritjie. Vrydag het 'n pragtige gedeelte wat geneem is uit Review and Herald van 18 November 1890. En dit is so goed, hier agterby kan julle sien, het ek hier Review and Herald boeke. Dis nou daai boeke, hierdie kant, daai boeke daar agter my. Signs of the Times en Review and Herald. En daar so staan die volgende. Die vyand van Christus wat teen God se wet in die hemel gerebelleer het, het as 'n geskoelde, opgeleide generaal met al sy mag gewerk deur met een na die ander bedenksel voor in dag te kom, vol misleiding om die wet van God kragteloos te maak. Die wet wat die enigste ware openbaarmaker van sonde is en die maatstaf van geregtigheid. Nou, hoekom hierdie aanhaling vir my so belangrik is, as mense wat so teen die Christene vandag, wat so teen die wet van God opstaan, dit net kan lees en kan besef waarmee hulle besig is. Hierdie was die doel van die duiwel gewees van die begin af, om die wet van God aan te val, want dit is die autoriteit van God.
En hy doen dit vandag nog, en selfs deur mense wat die bloed van Christus eis, word daar gesê, die wet is nie nodig nie. Ja, die wet is nie nodig nie, want het kan my nie, in die sin dat, dit kan my nie red nie. Maar ek het 'n verpligting aan God, as ek hom lief het, bewaar ek sy gebooie. Dan hier die volgende gedeelte by Vrydag, ek wil het baie graag vir ons lees, dit sê, 2 triljoen melkwee, of jimmelstraat, excuse, ek sê dit moet weer doen, 2 triljoen melkwee of jimmelstrate glinster in die hemel. Daar is 100 biljoen sterre in elke melkweg. Die getal lyk soos 100 met 9 nulle agteraan. 2 triljoen melkwee of 100 biljoen sterre elk. Se som totaal is, en dan is hier baie groot getal, 200 met, ek dink is 23 nulle agteraan. Hulle sê dit is 'n sekstiljoen. Hier volg nou 'n beginsel vir die wat vir dit wat bestaan. Wat ook al deur iemand uitgedink en beplan word, moet groter wees en dit oortref wat geskep word. Met ander woorde, Picasso is groter as en oortref 'n kunswerk wat deur Picasso geskep is. Die God wat die heelal uitgedink en geskep het, moet groter wees as die heelal en dit ook oortref. Met dit in gedagte, dink na oor die volgende teksvers. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. Johannes 1 vers 1 tot 3. Dit wil sê, die God wat alles geskep het, wat geskep was, die 200 met die 23 nulle agteraan, die 6 tiljoen sterre, en al die ander dinge, wat het hy gedoen? Hy self het gekrimp om 'n mense baba te word, 'n sondelose lewe te lei, toe op die kruis te sterf en die prys vir ons sondes en boosheid te betaal, sodat ons die belofte van die ewige lewe kan hê. Hierdie groot waarheid staan voor ons. Die genade wat aan ons in Jesus Christus op die kruis gegee is en wat vra God van ons in ruil daarvoor. Die hoofsaak van alles is dit. Vrees God en hou sy gebooie, want dit geld vir alle mense, Prediker 12 vers 13. Dit is my so prachtig gestel nie. Vraag vir bespreking het 3 vrae hierso. En die eerste vraag sê ons, ons moet in die klas kyk weer na die vraag aan die einde van maandagse studie, en dan het jy gesê ons gaan terugkom na hierdie ene, oor hoe mense wat daaraan glo om die Godse wet, die 10 gebooie en die sluitende die 4de gebod te hou, die subtiele valstrikke van wettiesheid kan vermy. Hoe verskil gehoorsaamheid, selfstreng en beginselvaste gehoorsaamheid van wettiesheid? En hoe kan ons die strik tussen die twee agterkom? So om die wet van God te gehoorsaam te onderhou is 'n goeie ding, maar hoe kan ons daarin hoe kan ons wegbly om wetties te wees? Wat sal jy sê, Maritjie? So, ek weet nie, dis nogal een ingewikkelde een, want val as ek kom by die Sabbat, as mens sê, nee, ouwe, ek kan nie na die braai toe gaan nie, of ek kan nie na die keier toe gaan nie, dan denk hulle, oma, jy so wetties. Ek denk, die ding is, ons moet nie wil by las of wegvat nie. Soos wat in ons vorige les gesê was, wat was die leviete gewees, wat so streng was, dat jy is nie, stukkie somme vast werk en daar soveel, jy mag nie buk om iets op te tel nie, dan is dit sonde, dat ons nie so dit 'n las moet maak, en die wet vir onsself 'n las moet maak, maar dat ons dit regtig uit ons hart uit moet gehoorsaam, en met liefde moet gehoorsaam, en wanneer daar vir ons vra word, nie, maar hoekom so en so, moet ons met vrymoedigheid kan sê, dis omdat ek vir die Here lief is, dis omdat hy vir my gesterf het, en hy vra, hou dit vir my, hou hierdie 10 gebooie, omdat jy lief is vir my, en daarom moet ons dit doen. Ek dink as mense dit oprecht uit jou hart uit doen, gaan dit nie wetties voorkom nie, en ek dink mense sal die verskil kan sien tussen iemand wat het hou om het net te hou, en iemand wat het hou uit hulle hart uit, omdat hulle lief is vir God. Amen. Soos wat Jesus ook sê, Johannes 14 vers 15, as jy hulle my lief het, bewaar my gebooie. En dan sê hy ook Johannes 14 vers 21, wie my gebooie het en die bewaar, dit is hy wat my lief het. En wie my lief het, hom sal my vader lief hee, en ek sal hom lief hee en my aan hom openbaar.
Dit is baie, baie duidelik. Baie dankie, Maritjie. Die tweede vraag is soos volg: wat is sommige van die verhale wat jy self gehoor het oor hoe diegene wat verskriklike gevolge gelei het omdat hulle die 10 gebooie oortree het? Wat moet dit vir ons leer oor hoe die wet die werklikheid van God se liefde weerspieël? Wat ons almal het al gesien, party van ons al ervaar die gevolge van die oortreding van God se wet. Wanneer daar goed by 'n mens gesteel word of mense wat gesteel het en nou in die tronk moet sit. Mense wat geliefdes verloor het as gevolg van iemand wat hulle vermoor het, wat sit met stikkende lewens. Die wêreld is vol seer en die wêreld is stikkend. Die mens in die wêreld is stikkend as gevolg van die breking van die 10 gebooie en almal ly daaronder. Wie wil nou hê dat hulle moet gedisrespekteer word? Wie wil doodgemaak en vermoor word? Wie is daar wat sê ja, steel maar by my? Ag ja, vat maar my vrou. Ek meen dit is eintlik logies. Maar ek iets wat jy wil sê daar. Ja, ek dink papa het nogal mooi gestel in die sin van al het ons dit dalk nie ervaar nie, het ons al die gevolge daarvan ervaar, soos as nie ons is wat steel nie, daar word by ons gesteel. Die TV-skerm wat jy het, dit word begeer deur iemand anders, daai persoon breek in, doen jou of jou familie skade aan en steel dan gevolglik die besittings of wat ook al wat jy het waarvoor jy weet jy hard gewerk het. Ek dink wat het baie goed gestel. Ja, en hulle sê die 10 gebooie wys eintlik aan ons God se liefde vir ons. Dit is sy wil vir ons lewens. En dit is goeie gebooie. Die derde vraag sê: hoekom behoort die kruis aan ons die nutteloosheid te toon om te probeer om die hemel te verdien? Nou hierdie vraag is nie so voor die hand liggend soos wat dit lyk nie. Want dit is nie net, hulle sê hoekom behoort die kruis aan ons die nutteloosheid te toon? Nou hierdie woord kruis wat hier gebruik word is soveel omvattend dat dit is nie net die kruis nie, dit is wie homself beskikbaar gestel het. Dit is die prys wat betaal is, die hemel wat leeg gemaak is. Die een wat vals beskuldig is. Nee, maar jou wette is onregverdig. Daar in die hemel al deur die duiwel. Het gesê ek sal betaal vir daai sondes. Ek sal die punishment vat. Ek sal die slaaf vat sodat ander gered kan word. Sodat die wat skuldig is gered kan word. Ek dink nie 'n mens kan die sal ooit en dit is tog duidelik, ons sal nooit die volheid van wat rondom die kruis gebeur het, of sal ek sê rondom die kruisiging gebeur het, ten volle te kan begryp nie, maar hoe meer 'n mens dit lees en hoe meer 'n mens daaroor bid en daaroor dink en 'n studie daarvan maak, hoe meer sal 'n mens besef daar's niks goeds in my nie. Alles wat ek probeer is nutteloos. Soos vir die Bybel reg ook sê, ons goeie werke, ons beste werke, is soos hulle in Engels sê dit, filthy rags. Stik in 'n vuil lappe, nie eens klere nie. So ja, hoekom behoort die kruis aan ons die nutteloosheid te toon, om te probeer om die hemel te verdien? Want die kruis toon aan ons die groot prys wat vir ons betaal is, ten spyte van ons sondigheid, ons swakheid, ons onvermoë. Marieke, iets wat jy wil sê daarvoor ons afsluit? Ek wil maar net aansluit basies by wat Pa gesê het, dat dit het so groot opoffering gevat vir ons om die hemel waardig te kan wees, dat daar absoluut niks is wat ons sal kan doen om dit te kan verdien. Want dit is klaar vir ons gedoen, al wat daar nou vir ons gevra is, wees gehoorsaam en wees lief vir God. Amen, amen. Baie dankie Maritjie. Dankie dat jy vir ons gehelp het vandag met die bespreking. Ons sê ook baie, baie dankie aan Liefie hier achter. Die sterkie wat zwaai. Liefie, waar is die sterkie? Hallo my skat. Sy lê op die sterkie. Sê vir Liefie ook dankie dat sy by ons aangesluit het, hier achter morele ondersteuning was. Baie dankie vir elkeen wat ingeloer het en saam met ons hierdie lessies bespreek. Duimpie op knoppie druk, aansluit by ons YouTube-blad en ook vir elkeen wat 'n finansiële bydrae gee. Kom ons sluit af met gebed voor ons tot sien sê. Hemelse Vader, baie baie dankie dat ons weer eens kon sien dat genade
en wet. Genade en geregtigheid het mekaar gesoen op die kruis, waar die prijs betaal is vir sonde en die liefde geopenbaar is dier die genade, dat daar dier ons gered kan worden. Dank je, ons Heer, dat u so goed is voor ons. O Geest van God, asseblief, dring bij ons aan, dat ons tijd zal spandeer rondom die gebeure van die kruisiging en openbaar dan aan ons die groot prijs wat voor ons betaal is. Ja, wat ons altijd zal besef, Heer, ons kan nie onszelf een verlossing in werk nie, maar het is slechts genade dier die groot liefde voor ons. Ons dank je, Vader, in Jesus' naam. Amen. Tot volgende week, Godsrijke zegen.